Vian, 'n Duitse superster in Suid-Afrika vir slegs 4 vertonings, 'n proppvol diverse vertoning vol pret en 'n kulturele betowering. Herman is die Saterdag en Sondag by Emperor's Palace en volgende naweek in Kaapstad by die Paul Kluwer en kaartjies beskikbaar by Computicket. Later in die program gee ons ook 'n paar kaartjies weg vir die naweek se vertoning by Emperor's Palace. Dankie Herman, dan sien ons jou Saterdag aand. Graag gedaan en kom je even laten zien.